Mens moet voorzichtig wees wat voor je wens. Maak je eens uit van je vrouw slaapt met de andere man. Ik was nog nooit getrouwd, nee. Ik schiet je de vrek. Jy het boeke gesteel. Ja, oom. Louis L'Amour boeke. Ja, oom. Hoekom? Ek wou hulle so graag gehad het, oom. Het jy al ooit Flint gelees? Ja, oom. Kilkenny? Ja, oom. Lando? Nee, oom. Wat het jy al gesteel, Zatopek? Net die boeke, oom, ek sweer. Die helde in hierdie Louis L'Amour boeke. Steel hulle? Nee, oom. Wat gaan jou pa doen? Hoe gaan hy voel as ek vir hom sê sy seun is 'n dief? My pa is dood, oom. Jou ma? Sy sal baie hartseer wees, oom. Hier is 'n salie onder Zatopek. Ek gaan nou daarin toesluit. Dis 'n vuil plek. Dit stink. Maar dis die paradys in vergelyking met wat met diewe gebeur, wat tronk toe gaan. Ja. Ek gaan jou toesluit, Zatopek. Ek gaan nou daarin toesluit, Zatopek. Sodat jy oor al hierdie dinge kan nadink. Ek wil hê jy moet vir jou 'n prentjie maak oor hoe dit sal wees om so te leef vir die res van jou lewe. Dis 'n ander diewe, moordenaars, verkragters. Verkragters. Verstaan jy my? En as jy ooit weer stil Zatopek, dan kom haal ek jou en ek slaan jou gat so warm dat jy dit vir ewig net sal kan gebruik om 'n broek aan te hang. Sluit jou toe saam met ouens wat jou oogpalle sal uitsuig net omdat hulle effens verveeld is. Elke ou is geregtig op een kans in die lewe, Zatopek. Ons kry dit nie almal nie. Maar ons verdien dit. Ja, oom. Gebruik joune. Soep. Maak jy? Wat doen jy met jou lewe van jy? Ja. Het maak het saak. Die jou sien ons weer. Kom.
Wat gister aan gebeur? Ag, hulle was so vol van hulle bliksemse 4x4s. Toe rand julle aan. Daai vet gat het eerste geslaan. Hoekom? Ek kan vir ou sê, as hy 4x4 gaan nie sy voel langer maak en hy hou hom doof. En probeer hy maar insinuasies maak oor sy vrou se leefstijl. Spaar my die besonderhede van hierdie. Wat is dit met jou? Dis gemors, hoep. Jy behoor dit te wen. Nee, ek weet nie van hierdie. En hulle laas jy gewerk. Gestrand. Vijf tandarts is een zinnewit. Jy weet wat ek bedoel. 12 maanden. Juffrou Bieneke soek jou. Die procureur ek jy. Sy het my gebel en my gevra of ek weet waar jy is. Sy het werk vir jou. Jy het van gesê ek sy probleem kan soek. Sy het iemand nodig om een of ander onderzoek te doen van stel jy belang. Toe oomlik net een breakfast. Ek sal iets vir jou met skoon kry. Wanneer mense oor ander mense se lewens dink, tel hulle net 'n paar priemgetalle by mekaar om so 'n oordeel te vel. Maar met die boekhouding van hulle eie lewens, kook hulle die syfers so 'n bietjie. Skryf hulle die getalle in die kolomme tot die som totaal hulle eie selfbeeld pas. Was ek skuldig daaraan? Ek weet nie. Ek weet nie, maar ek weet dat ons nie betrouwbare rekenmeesters van ons eie levens kan wees nie. Ek sien wat jy bedoel. Maak afspraak vir ons, dinsdagoggend, mevrou Potgieter. Potgieter? Potgieter, 9:00. Okay. Ja? Ek glo ek en jy kan mekaar help, meneer Van Heerden. So ek neem aan jy en Sue David het 'n lekker geselsie gehad oor my. Meneer Van Heerden, ek stel nie belang in jou persoonlike lewe nie. Ek bied jou 'n werksgeleentheid aan teen 'n professionele fooi en ek gee jou voorskot. Ek sien hulle is net die twee vroue, die firma. Vroueprokureurs. Ja. Hoekom? Ek kan nie sien wat dit met jou te doen het nie. Want die reg is 'n manswêreld. En daar's daar duisende vroue daar buite wat die reg het om met respek en insig behandel te word as hulle prokureur se dienste benodig. Jy sê jy al is. Jy is nie. Is jy beskikbaar? Nou hang seker af van wat jy wil heen. He. Ek wil ontbyt heen. Johannes Jacobus Smit is 11 maanden gelede tydens 'n inbraak noodlottig in sy huis gewond. Daar is 'n testament wat vir Mrs. Smit se instapkluis, waarin hy al sy besittings bemaak het aan mevrou Wilhelmina Johanna van As. Mevrou van As is my kliënt. Hoe groot is die boedel? Op die stadium lyk dit dan net onder die 2 miljoen. Hulle was nie getroud nie en sou die testament nie opgespoor word nie. Sal wyle meneer Smit as intestaat gesterf beskou word. En dan sal alles uiteindelik na die staat gaan. Hoekom het hy hom nooit bedag getrou nie? Hy was nie 'n voorstander van huwelik nie. Miskien moes hy baie goeie redes daarvoor. Hulle het 11 jaar lank saam gewoon, meneer Van Heerden. Sy het meneer Smit in sy besigheid ondersteun. Sy eet is voorberei, sy was goed gewas, sy huis skoon gemaak. En op sy aandrang, hul baba laat aborteer.
Ek het elke moontlike uitweg reeds gevolg vir die reg kan toelaat. Oor 7 dae is die sitting van die meester van die Hooggeregshof. En as ons nie 'n geldige dokument kan verskaf nie, kry mevrou van As nie 'n sent nie. Sewe dae. Jy is besig om jou kliënt se geld te mors. Nie dat dit 'n prokureur vir jou sal bekommer nie. My etiek, meneer Van Heerden, is bo verdenking. Mevrou van As is heeltemal bewus van al die risiko's. En is haar besluit. Sy weet dat die moontlik haar laaste kans is. Daar is klaarblyklik ander mense met dieselfde talente. Wat my net 'n blysel is om saam met jou mevrou van As se geld te vat. Weet jy, ek gee nie om waar jy wonde opgedoen het nie, regtig nie. Maar ek begin verstaan waarom. Ek is jammer, mevrou. Dis 'n teken van ons tye. Oom, baby Malevik is dood, sê het. Het julle niks ongewoons opgemerk nie? Nee. Ek het daar gestaan met my fantasie en my intieme kennis. En my voyeurisme. Want ons het niks gesien, niks gehoor, niks geweet nie. Is jy okay? Wat was nog in die kluis? Sy weet nie. Sy weet nie. Sy slaap 11 jaar saam met hom en sy weet nie wat in sy kluis aangaan nie. Weet jy wat in jou vrou se klerekas aangaan? Wat is jou naam? Hoop. My ouers was ietwat romanties. Ek het nie 'n vrou nie. Hoop. Ek is nie verbaas nie. Wat is jou naam? Ek hou van meneer Van Heerden. Nou ja, sien jy kans vir die uitdaging, meneer Van Heerden. Dis meneer Van Heerden, wat vir ons die ondersoek gaan doen. Kom maar. Hy is absoluut seker oor die bestaan van die testament. Ja. Jan het een aand daarmee by die huis opgedag. Hy het my stap vir stap daardeur geneem. Dit was nie 'n lang dokument nie. En jy sou alles aan? Ja, ja. Wie het dit opgestel? Hy het dit gedoen. Dit was in sy handskrif. Nou, is net die een afskrif. Jy vind dit nie aardig dat jou man nie 'n prokureur gevra het om hierdie testament vir hom te laat opstel nie? Jan was so. Hoe? Privaat. Jan het nie mense baie vertrou nie. Ons het eenvoudig gelewe. Ons het werk toe gegaan en huis toe gekom. Wat sou werk het hy gedoen? Klassieke meubels wat ander mense as antieke meubels beskryf. Ons het die meubels opgespoor en aan handelaars verskaf, soms aan direk aan verskaffers. Wat was jou rol? Ek het so 12 jaar gelede by hom begin werk as 'n soort sekretarisse. Eers het ek die kantoor beman en hy die meubels gaan soek. Later het ek begin uitry. Dit het goed gegaan en hy het verkies om in die kantoor te bly. Nee, juffrou van As. Wanneer het julle begin saam bly? Juffrou van As. Meneer Van Heerden moet ongelukkig vra wat moontlik
ongemaklik kan wees. Ek verstaan, ek is net nie ek is net nie gewoond om daaroor te praat nie. Sê maar so 11 jaar lank. Ons was so 11 jaar saam. In hierdie huis. En jy het nooit gesien wat in die kluis was nie. Nee. Dis hoe dit was. Kan ek my asseblief die kluis sien, die vrou van ons? Ja. En jy het nie idee wat hier binne was nie. Nee. Nee. Jy het nooit voorbij gestapt terwijl hy daar binne bezig was nie. Hy het die deur toegemaak. En die geheimsinnigheid, die het jou ook nie geplan nie. Jy het hom nie geken nie, meneer van Rensburg. Van Herden. Ek is jammer, ek is gewoonlik goed met name. En jy was ook die eerste een op die toneel. Kan ons oomlikkie asem skep? Ek sal baie graag teef lees, ek kan. Seker. Meneer van Herden. Het titselkie deernis met ons sal nie onvanpas wees, nie. Sê wat daar los nie vir jou baie tyd vir titselkie deernis, nie. Hoop. Ek denk jy dit sal tyd of moeite vat, nie. Hy laat het klink asof sy verdachte is. Hoekom denk jy, Davis, maar onbevel? Ek weet wat ek doen wil. Ek het van Windhoek afgekom. Jan sou my by die lughawe kom haal het. Hy was hier daar nie. Ek het huis toe gebel. Daar was die antwoord nie. Toe vat ek 'n taxi. Dit was al laat, so 10 uur in die aand. Ek was bekommerd, want hy was altyd vroeg by die huis. Die kombuislig het altyd gebrand. Toe gaan ek in en daar sien ek hom. Ek het gedink hy was dood. Ek was baie ontsteld. Ek is na die bure toe, hulle die polisie gebel. Hoe lank was jy in Namibia? 'n week, meestal in die platteland. En jy het nie op daai spesifieke dag gebel nie? Nee, ek het gedurende die week met hom gepraat, vir hom gesê wat ek gekry het. Jy met hom gepraat het, hoe het hy vir jou geklink? Hy het soos altyd geklink. Jan het nie eintlik gehou van telefone nie. Ek het meeste van die praatwerk gedoen. Vir hom gesê wat die pryse ek onderhandel het. Waarheen hy die trok kon stuur om goed te laat haal. Excuse, trok? Het is nie ons trok nie. Mani Meiring laat een keer om die goed haal. Hy is in Kuilsrivier. Het allemaal geweet, jy was weg aan werk. Ek weet nie.
Aanvanklik was het net ek en Jan. Enig iemand geweet van die kluis? Net ek en Jan. Juffrou van As, het jy enige idee wie ons sou wou vermoor? Of enige iemand wat geweet het van die kluis se inhoud? Seeing a bloody ghost. Except ghosts don't get clapped like that. No, ask me no questions. Do you still eat that? So what's this? A bribe? Yeah, I can say so. Where have you been, man? We've even stopped talking about you. Around. Around. Coffee? Absolutely. If you can still stomach the local brake fluid. Very excellent friends. Ah. If later on a sock about Johannes Jacobus Smit. Vermoor, September, Instapkluis. Jeez, van hier dan. That's not a bloody living. Why don't you come back? Do you remember the case? Mavis, sort this out, please. So what's your interest? Thanks. It is the man. A private dick. And you used to be so good at it. Very testament. You know, that's the one thing that never really figured, that last will and testament. Because at first I was sure she did him or hired someone. Still black and bitter. You better believe it. Smith had no friends, no business associates, no other staff. Yet they got in, tortured him until he gave them the combination. Then they cleared out the safe and killed him. Took nothing else. It was an inside job. And she was the only one on the inside. Or so she says. Hang on. What do you mean they tortured him? Burnt him with a blowtorch. Arm, shoulders, chest, genitals. The agony must have been hell, if you'll pardon the expression. Did you tell her this? Well, I never told her or the press. Played it close to the chest, you know, trying to see if I could trick her. Yeah, but you see, it doesn't make sense because she knew the combination. But the blowtorch could have been for effect, to take suspicion away from her. And what weapon? Now that is another strange one. Ballistics say it was an M16, the Yankee Army model. American. Yeah, it doesn't figure because it was just a single shot. Execution style, back of the head. Was this because he saw them or because he knew them? These days, who knows? Maybe they shot him just for the fun of it. Anything much in forensics? Sweet Fanny Adams. No prints, no hair, no fibers. Just a friggin' piece of paper. In the safe, we found a piece of paper about the size of two matchboxes. Now, the clever guys in Pretoria reckon it was part of a wrapping. Used to wrap little stacks of money, you know, 10,000 and 50s, that sort of thing. But the funny thing is, according to the type and all that rubbish, they're very sure it was dollars. US dollars. Look, son. It was the only thing I had to go on, so I put a lot of pressure on Pretoria through the soup. Forensics has a money expert, Clarkson. Now, he came back and he said that the paper indicated that it was old money. The Americans don't wrap their money like that anymore. Nowadays, it's plastocs. But back then, they used paper. Back in the 70s and 80s. And you questioned Van As about this? Sure. And got the usual answer. She doesn't know a thing. She never took dollars as payment for the furniture. She never paid with it. Doesn't even know what a bloody dollar bill looks like. And while with Van As was there geen ander verdachtes nie? Zilch, nada, nothing. Agreedy. Nuga. Ek wil regtig baie graag die dossier sien. Come on, man. I know you're an excellent cop,
Okay, it's just for myself, I need to go through the motions. You can't take it with you. You'll have to read it here. Smith. Well, I can't hang around here anymore. I've got genuine police work to do. Feast your eyes. But nothing leaves, okay? You got it. Hallo Juffrou Bieneke, dis David hier. Nee, ek net weet hoe dit gegaan het met Van Heerden. Ek waardeer die oproep, superintendent. Laat ek volstaan deur te sê hy is tot dusver 'n interessante ervaring. Ja, hy's 'n komplekse kerel. Jy weet natuurlik hy het gewerk saam met Nagel. Wyle kaptein Nagel. Jy kon onthou die Nudee saak. Nee, ek verwys nou eintlik na die Roiland saak. Jy sien kaptein Nagel is in 'n skietvoorval dood en dit het voor Van Heerden gebeur. Dit kan ek glo. Maar het is een goeie speler, juffrou. Een van die beste. Met my betref kan hy môre terugkom as ek hom met omgepraat kan kry. Maar nie 'n maklike man nie. Verskoon my, jy kan nie met... Ek sou weer met Van Asmoet gesels. Ons sal daar met praat. En jy moet dit dalk oorweeg om te klop vir die inkom, meneer Van Heerden. Hoekom het ons daaroor gesels? Wilna van As is geregtig op ons simpatie en respek. Sy is die afgelope 11 maande deur meer trauma as wat die meeste van ons in 'n leeftyd ervaar het en ek het vanoggend jou houding teenoor haar ontstellend en onvanpas gevind. Het jy dit al gesien? Veile Johannes Jacobus Smit. Vasgebind in sy eie kombuisstoel. En vul dit jou met begrip en deernis. Want iemand het hom vasgebind. Met draad in sy kombuisstoel en hom gebrand met 'n blaasvlam. Tot hy gewens het hulle wil hom eerder skiet. Iemand. Mense. In die middel van die hele ding is jou onantastbare engeltjie, juffrou Van As. En die polisie dink, sy was moontlik betrokke. As 'n klomp goedjies wat net nie wil pas nie. Ek weet nie, juffrou Beneke. As dit kom by moord, dan die polisie die statistiek aan hulle kant. Maar het is gewoonlik die man, of die vrou, of die skelmpie. Miskien is hulle reg, miskien is hulle verkeerd, ek weet nie. As hulle reg is, wat is jou idealisme dan? Ek weet nie. Ek maak kos. So oor 'n uur. Okay. Dit ruik heerlik. Tomatiebreading. Jy het werk gekry. Maar like beautiful. Ek moet 'n testament opspoor. Dis wonderlike nuus, het. Ek moet seker nie vra nie. Ja, ek het 'n afspraak gehad met 'n tandarts. Interessante prosedures vir die mediese professie deesdae gebruik. Nee, dit lyk baie beter. Het jy daai lekker kon regkry? Oh, ek sien nie net moet hy hier betaal nie, maar hy moet ook die eienares se instandhoudingswerk klaar doen. Ja. Geen jou mama die geleentheid om haar hier te misbruik. Dit is so wonderlik om jou hier te hê. Dankie. Sit. Ja, gezondheid. Ja. Op je nieuwe betrekking. Wie is je werkgever? Vrouw procureur. Woep. Beneke. Ze oulik? Ze oulik. Ze is pijn en die
Sit. Dit was heerlijk, zoals gewoonlijk. Mijn plezier. Ik eet iets voor jou. Ik wil niet dat je me daarover denkt. Dat is al wat ik je vraag. Willie Nagel is al een jaar dood. Niet zat op ik van je herden nie. Dank je voor je eten. Ons kan het gerust meer doen. Dinge is my swemmer dan kry nie. Hy lyk alles hoe blou en verfrissend. Al skyn die sonnetjie hoe blink op die water. Iewers is daar 'n lek. Daar gewees het, Dennis. Hulle is op tyd hier weg. Ja, okay. Bel my maar terug oor 'n uur as hulle nie daar is nie. Bye. Het jy 'n deur vasgeloop of het iemand se man vroeg by die huis gekom? Is Manny? As hy is, sal ek baie bekommerd wees. Manny is my skoonpa, Skatabel, al 3 jaar in die graf. Jy soek my man, Dani. Kan ek help? Ek ondersoek die moord op Jan Smit. Ek moet iemand gesels wat hom geken het. Het jy hom geken? Het jy baie kontak gehad? Eindelijk niks. Hulle het die orders deurgevaks en my man, Dani, het elke Kersfees 'n bottel whisky by die winkel gaan aflewer. Nie eers tee gekry nie. Ou Smit was eindelijk 'n babbelbeentjie. Jy het nie enige rekords gehou nie. Voor my tyd. So jy sê daar was enigiets en aardig in drin sy besigheid. En ons man het ook gevra, wou weet of hy dag aan sy ou kaste gesmokkel het, of dalk klippies. Hoe sal ons nou weet? Laai en laat waai, is ons besigheid. Gereelde bestemmings? Nee, het was rond en bond met die kanaal. Afleverings ook. Behalwe vir die groot antieke winkels in Durban en die Transvaal. Hoe moet hy betaal? Met 'n check. Is dit moontlik dat ek Engelsman wou dit sê nie, hoekom wil jy dit sê? Ja. Ja, hou my dop. Ek is jou maat ondersteun. Jy het 'n moordenaar ontmoet, hoop.
Het al gister jou punt gemaak, meneer Van Heerden. Ons kan 'n ander weer, dink jy nie? Jy weet al was dalk Amerikaanse dollars in daai klas. Ja, die polisie het so iets gesê. Jy het geen idee waar dit vandaan kom nie. Juffrou van As, verduidelik asseblief vir my iets. Hoe is dit moontlik dat 'n mens 12 jaar saam met iemand leef en niks weet omtrent daai mens se lewe nie? Ek weet nie. Ek weet nie of ek hom geken het nie. Ek weet nie of dit moontlik was om hom te ken nie. Dit het my saak gemaak nie. Ek was lief vir hom. Dit is asof hy 'n wond gehad het. Soms het ek in die nag langs hom gelê en gedink hy soos 'n hond wat geslaan is. Te hard. Te lank geslaan is. Ek het baie dinge gedink. Gedink miskien is daar 'n vrou en 'n kind iewers. Maar iewers het iemand hom so vreeslik seer gemaak. Dat hy dit nooit kon uithaal om vir iemand anders te vertel nie, dit het ek geweet. En daarom het ek nooit gevra nie. Maar was net ek en hy. Ons het niks anders nodig gehad nie. Sy agtergrond, sy kinderjare? Nee. Ek weet nie eers hoe hy met die besigheid begin het nie. Ek weet hy was lief vir my. Op sy manier. Hy was sag. En hy was goed vir my. Ek dink hy dalk swaar gekry met... Hy het altyd so... mooi, so versigtig met sy geld gewerk. Ek dink hy was bang vir mense. Of miskien skaam. Hy was nie vriende nie. Dit het jou nie geplan nie. Dit het jou nie nuuskierig gemaak nie. Ek het nie gevra. Ek dink as ek gevra het, sou ek hom dalk verloor het. Daar was so baie kere wat ek wou vra. Wat ek voel wou sê, hy kan maar vir my vertel. Ek sal hom nog steeds lief hê, maak nie saak hoe groot die seer was nie. Daar was so baie kere wat ek hom wou vra, omdat ek so verskriklik nuuskierig was. Omdat ek hom so graag wou. As ons nie die testament kry nie, kry sy niks. Niks. Na my pa se dood het die myn die huis vir ons gegee. Ja, ek weet nie waarom my ma nie weggetrek het Pretoria toe nie, want haar ouers en vriende was daar. Sy was seker maar by my pa wees, daar op die windverwaaide vlaktes van die Wes-Transvaal. Wat jy seker wil weet is of die groot woord sonder 'n pa letsel op my gelaat het. Dit sal lekker verskoning wees, maar ek sal lieg. My ma het my met deernis en liefde en dissipline groot gemaak. Next, Genna! Yes, can I help? I represent attorneys Binnicott, Willifield and Associates. I need to see the birth records of one Johannes Jacobus Smit, urgently. Pretoria is very busy. How long? Generally, it takes 6 to 8 weeks.
I don't have 6 to 8 weeks. The Master of the Supreme Court is sitting in a week to decide on this rule. This is an emergency. There are many emergencies. Yes, sir, I've heard. So, is there anything I can do to help? Is there anyone I can talk to? No, only me. You are Mr. Van Eerden. It will help you if you've got a court order or a judicial inquiry. Yeah? How long would that take? A day, even less. You see, Pretoria takes court orders very seriously. Wat sê? Sy is nie beskikbaar nie. Meneer Van Eerden! Ek is jammer, mevrou Beneke. Ek kon hom nie keer nie. Van Eerden? Ons het 'n hofbevel nodig. Ek, het is Kara Andersou. Sy is 'n kliënt. Van Eerden, jy sal moet saamkom. Ek het inligting nodig van binnelandse sake en ek gaan 6 tot 8 weke neem. Toe aan mekaar aan. Wat dink jy doen jy? Kan jy nie sien ek is besig nie? Weet jy wie Kara Andersou is? Ek weet nie wie sy is nie. Ek het 6 dae om jou kliënt se gat te red. Sy is hoof van Nasionale Pers korporatiewe maatskaplike betrokkenheid. En ek gaan nie dat jy so met my praat nie. Wat is dit nie? Groter hande wat jy sien onder haar hoof. Jy vergeet van Wilna van As. Nee, Jy gaan nie insinueer dat ek een belangriker is die ander ag nie. Wilna van As is nie my enigste kliënt. Sy is my enigste kliënt. Nee, Van Eerden, ek is jou enigste kliënt. En op die oomblik nie vreeslik gelukkig nie. Jy is niks vir my nie. So dan kryf jy iemand anders om rond te fok. Wat vir 'n naam is Kara In, in elk geval? En hoe kry ek het reg dat hy op my saak werk? Ag, jy is nie ernstig nie. Hoe maak is, hoop? Dood ernstig. Hoe ben ek, as jy denk ek werk vir charity nou? Dis nie hoe jy met jou werkgewer praat. Soep, ek het haar nie nodig nie. Sy gaan my nie rondneek nie. Nie sy nie, nie 5 vetpantaartse. Van Eerden, haal een slag diep asem. Koel een bietjie af en dan gesels ons weer. Hier is mevrou Joan van Eerden om jou te sien. Sy het jou afspraak hê. Ek is naar. Ek weet nie. Vra my asseblief aan te kom. Mevrou Van Eerden. Annie. Oh, dit is een groot voorrecht, mevrouw Van Eerden. Mijn naam is Hoop Beneke. Ach, nou my kennis. Sit, asseblief. Iets om te drink. Ek is een groot bewonderaar van die werk. Dit is baie goed van u om so te sê, mevrouw Beneke. En nee, dankie niks te drink nie. Noem my Hoop, asseblief. Jo. Waarmee kan ek help? Ek is Joan. En ek is hier oor Zatopek. Maar jy moet asseblief nie vir hom sê ek was hier nie. Het gaan nie makkelijk wees om saam met hom te werk nie, en ek het jou kom vir hom geduldig te wees. Ken ek hom? Hy het gisterand gesê hy werk vir jou, hy moet 'n testament soek. Van Eerden? Ek ken hom. Hy is my seun. Van Eerden is die seun. genade. Zatopek? Zatopek. Ek en sy pa het gedink dis 'n wonderlike naam. Ek het nooit besef hy is die seun nie. Ja, hy loop nie daarmee te koop nie. Ek dink dis 'n kwessie van eer met hom. Hy wil dit nie gebruik misbruik nie. Ek het gedink hy kom jou voorberei. Zet het sonder 'n pa groot geword. Hy was 'n wonderlike kind. En ek het gedink ek het geslaag, selfs as enkel ouer. Mevrou Van Eerden, ek dink jy werk meer vir my nie. Van Eerden. Hey, is dit Van Eerden? Ja, hoe is dit? Gwema, from the home office. Oh ja? Not bad, hey. What do you mean? 3 hours and 37 minutes since I received the request. And here I am with your answer. Nie sleg vir 'n dak in die nuwe Suid-Afrika nie. Hey, you just wasted 30 seconds, so make that 3 hours and 38 minutes. No sense of humor, eh? Anyway, back to business. Pretoria says that you made a mistake with the number. No, there's no mistake. The number is 51090500108. Yeah, that's the one you gave me, eh? Belongs to someone else.
It belongs to a Mrs. Dorothy Ziegler, to be exact. Jan, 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 jy's 'n bul van 'n man. Help my, help my. Ek wil net my foute probeer regstel waar ek nog kan hoop. Ek wil jou vertel hoe hy was. Hy was 'n mooi kind. Hy het gelag. Die wêreld was vir hom 'n wonderlike plek. Soos 'n ontdekkingsreis. Hy het nie geweet van die ander kant van die wêreld nie, want ek het hom nie vertel nie. Ek moes, want toe hy dit ontdek, is ek nie daar nie. By die polisie het hulle hom gespot dat hy te sag was vir die werk, dat hy anders was. Sy mentor is voor hom doodgeskiet. En hy glo dis sy skuld. Hy het verander. Hy het heeltemal onttrek. Klein donder, nee donker oor die dood. Mama, mama, wanneer sien ek jou weer? Ek glo nie ek het hom voorberei vir menslike feilbaarheid nie. Hoop, as hy net weer in homself kan glo, net weer 'n kans kan kry. Sy is besig met iemand. Hou net so aan, ek sal vir haar GT sê. Wag asseblief, Anita. Skoon toe. Ek is in konsultasie, maar ek wil meer van hier toe sien. Sê vir my moeder wag. Moet hom onder geen omstandighede toelaat om deur te kom nie. Nee. Ons gaan nie spoor.